Bybelinterpretasiefoute nommer 6. Moralisering van die teks. Die definisie hier is, wanneer jy na elke vers of verhaal in die Bybel kyk en 'n morele les soek wat toegepas kan word in jou lewe. Mense wat dit doen, lees elke storie en vra, wat is die morele les van hierdie storie? Met die verwagting om 'n praktiese les of beginsel te vind om volgens te lewe. 'n Voorbeeld hiervan is 1 Samuel 1 en 2. In 1 Samuel sien ons 'n vrou met die naam Hanna, wat nie kinders gehad het nie. Mense het vir Hanna gelag en haar gespot hieroor. Sy was hartseer en het baie tot God gebid. Sy het aan God beloof dat, as sy 'n kind sou hê, sy hom aan God sou opdra. God het haar gebed verhoor en haar 'n kind gegee, wat sy Samuel genoem het. Hanna het 'n dankgebed tot God gebid, nadat sy Samuel by die tempel gelaat het om die Here te dien. Die verkeerde interpretasie hier is, Hanna het baie gebid, Hanna het 'n belofte aan God gemaak, God het haar gebede verhoor, Hanna het die Here gedank. Uit hierdie storie leer ons dat wanneer ons toegewy bid en seker maak om beloftes aan God te maak, God beslis sal antwoord. Ons moet dan net vir God dankie sê. Die probleem wat ons hier kan identifiseer is, met hierdie verkeerde interpretasie, is dat die leser die groter prentjie van die Bybel en hoe God sy wil uitvoer, heeltemal ignoreer. Ja, gebed is goed en danksegging is belangrik, maar wat sê die teks? God het beloof dat 'n persoon uit die saad van die vrou sal opstaan en die slang se kop sal vermorsel. So openbaar God geleidelik die prentjie van die verlosser in stukkies en dele, wat uiteindelik ten volle in Christus geopenbaar sal word. In hierdie gedeelte 1 Samuel 1 en 2 sien ons hoe God werk om die beeld van die verlosser deur Samuel te bring, sy wonderbaarlike geboorte, sy groei in die wysheid van God en sy ontwikkeling tot 'n profeet. Hanna se gebed spreek duidelik van God se soewereiniteit. Uit haar gebed in 1 Samuel 2 leer ons meer oor God en sy karakter. En dit is, in alle dinge is God soewerein. God is verhewe bo alles. Selfs lewe en dood is onder God se beheer. God se dade is nie toevallig nie. As regter oor die hele aarde bring God sy ergste dade teenoor die wat hom teenstaan, terwyl die wat getrou is aan hom die seëninge van beskerming, krag en verheerliking ontvang. Verder lyk Hanna se gebed baie soos Maria se gebed in Lukas 1 vers 46 tot 55. Die hele verhaal van Hanna se onvrugbaarheid, haar gebede, God wat haar 'n seun gee, wat deur God gebruik sou word, dui alles op Christus wat sou kom. Dit gaan nie oor God wat opregte gebede beantwoord nie. Wanneer jy die Bybel bestudeer, onthou dat daar sekere morele lesse is wat ons daaruit kan leer. Maar nie elke gedeelte, verhaal of narratief in die Bybel is geskryf met die doel om lewenslesse te leer nie. Laat die teks self spreek. Let op die inligting wat in die gedeelte gegee word en interpreteer dit binne die historiese konteks. Sien dit ook in verband met die openbaring deur die loop van die Bybel se tydlyn.